Welkom terug by die oordenking en ek hoop jy het 'n goeie week gehad en dat hierdie week Jesus se woorde kon deel maak van jou lewe en nie net vir 'n dag nie, hopelik vir die res van jou lewe. Nou ons kyk weer na Johannes 8 vers 29, 'n teks wat Jesus se woorde wie hy sê hy het my gestuur. Hy wat my gestuur het is by my. Hy het my nie verlaat nie omdat ek altyd die dinge doen waarvan hy hou. Wanneer ek hierdie teks lees, besef ek 3 dinge. Ek besef wanneer ek altyd, Jesus is, hy sê altyd God het hom nie verlaat nie, so as ek naby Jesus leef, gaan ek altyd in God se teenwoordigheid wees. En dis 'n wonderlike gedagte om te dink, ek moet net Jesus beter leer ken, want dan gaan ek die Vader beter leer ken. En die tweede ding wat ek besef is, ek kan die Vader leer ken nie oor dinge wat ek doen nie, dis juist oor Jesus. Dis juist omdat Jesus vir my intree en daar is en voorspraak vir ons doen, kan ek tot na die Vader gaan en die Vader nader. Maar ek moet dan by Jesus bly. En dan die derde ding wat ek besef is, hoe meer ek probeer om by Jesus te bly, hoe meer is ek in die wil van God. En dit maak my eintlik opgewonde, want dit is eintlik so eenvoudig. So ek moet net Jesus beter leer ken, elke dag by hom kom, en dan is ek nader aan die Vader en by die Vader, en dan doen ek, bly ek in sy wil, en dan gaan dit vir my nooit voel of God my verlaat nie. Want hoe nader ek aan hom kom, en hoe nader ek aan Jesus leef, hoe meer voel ek in sy teenwoordigheid. En dis wat Jesus hier vir ons kom sê in Johannes 8 vers 29, hy sê, God het hom nog nooit verlaat nie, God het my en jou nog nie verlaat nie. Ons moet net naby aan Jesus bly, in sy skade weer loop, en dan is ons naby aan die Vader. So, waar sien jy Jesus werklik in jou lewe? Want wanneer jy Jesus dop hou, gaan jy die Vader sien. En sien jy hom in jou finansies? Sien jy Jesus in jou verhoudinge met ander mense of werkskollegas? Sien jy hom in jou gesondheid? Sien jy hom in jou emosionele denke of jou intellek? Waar sien jy Jesus raak? Want as jy Jesus begin raak sien, gaan jy God ook sien. En jy gaan die Vader se liefde ervaring voel. So, gaan vandag, gaan hierdie week, gaan vir die volgende maand en probeer bietjie vasstel, waar sien jy Jesus beweeg in jou lewe? En as jy hom nie sien beweeg nie, hoekom nie? Want hy is daar, wat doen ek wat nie in die wil van God is nie? Kom ons bid saam. Jesus, dankie dat ons saam met u mag stap en u mag wandel en dit bring 'n rustigheid en 'n kalmte oor my om te weet ek is nie alleen nie. Al is ek partykeer voel ek alleen in hierdie wêreld, weet ek u is altyd saam met my en saam met ons en u nooi ons uit en sê kom, volg my. Kyk waar ek loop en waar jy sien waar ek loop, gaan jy die Vader raak sien, 'n liefdevolle Vader en dit wat hy vir jou beplan, mooi dinge. Here, mag ons u raak sien en begin uitkyk vir u in ons finansies, in ons werke, in ons vriendekringe, in hoe ons intellektuele boeke wat ons lees, ons emosies en dan ook ons geestelike tuiste. Mag ons u sien werk elke dag en mag ons rol opneem om saam met u te werk en so in u koninkryk uit te brei. Dankie dat ons dit mag doen en dankie dat ons weet, ons is nooit alleen nie. Ek prys u in die mooie naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het. Ons gesels môre weer verder. Totsiens. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.